Gaan meld. Maar kyk eens nou. Sy gee. En vandag op hierdie episode van My Plek of Joune. My Plek of Joune is 'n prettige DIY decor program. Dit is mossies op 'n draad hier agter. Dis weird. It's up Waar ek en die baard in mense se huise ingaan, waar ons kamers mooi maak en hopelik die mense ook 'n bietjie gelukkiger maak. Aksie. Ek het vir jou gesê daar is baie werk wat voor lê. Maar gelukkig het ons vermeld hierso. So, ek dink nog aan my. Dit is exactly soos wat elke huishouding het. Elke huishouding het daai fight in die huis oor 'n sekere vertrek. Soos ek net terugdink aan my ouers se huis, daar's hierdie een kamer wat net absoluut nutteloos is. En elke huis het so 'n vertrek of 'n hoekie of wat ook al. En dit is wat My Plek of Joune is. Wie se plek gaan hierdie raak? Ek en Isabel kom in en ons figure dit uit vir die mense. Die mense se stylsverskille maak my soms baie senuweeagtig. Kan ons net die vrede vir nog 'n paar minute bewaar? Soms moet ek werk met iemand wie se styl ek persoonlik nie noodwendig van hou nie en ek moet daai persoon se droom laat waar word. En ook hopelik kan ek dit op so 'n manier doen dat die verloorder ook nie ongelukkig is nie. Maar ek dog dit gaan net soos 'n bietjie pink wees en nou is dit so groot stuk pink. Wat nie altyd so maklik is nie. Dis my selfvertroue totaal en al geknak. You're right, champ. Mense vra baie keer vir my, doen ons regtig die vertrekke in een dag? Dit is nie so hard soos wat dit lyk op TV nie. Dit is way harder. Ons het letterlik net een dag om dit in te doen. Soggens begin Isabel hulle 6 uur en ons stap soms 10 uur uit die plek uit. Oh my days. Die uitdagings kom van alle kante af. Jy joke. As dit nie Meld is wat vir my opdraande gee nie, Mens noem dit vernuwe. Mens noem dit verniel. Dan is dit die deelnemers wat 'n massiewe vis in hulle voorkamer wil hê. Mense wat geheg is aan die vreemdste meubelstukke. Die lot van die stoel sal ons 'n bietjie later bepaal. 'n Droomstel wat ek in 'n TV-kamer moet inkorporeer. Dis seker die laaste item wat ek verwag het om hier bo te kry. Goeders wat ek nooit gedink het ek mee moet werk nie. Ek moan maklik, ek moet erken, maar soos ek dink min mense besef soos wat ons doen. Dis ongelooflike harde werk. Ons kan nie in 'n halfuur wys wat werklik die dag gebeur nie. Dis 'n wonderwerk hierdie seisoen het klaar gekom. Dit is. The show must go on. Mens moet klaarmaak. Daar's nie omdraai kans nie. Daar gaan altyd, soos in altyd, iets fout. Is jy okay, Erik? Is jy okay? Is die pyp stukkend? No, pipes are fine. 'n Skrikkerige oomblik wat ons wel gehad het, is toe ek my vinger in Isabel se oog gedruk het. Niemand weet daarvan nie. Gelukkig het ons nie dit op kamera nie. Ons het dit op kamera. Het julle dit op kamera, maar ons gaan dit nie deel met mense nie. Right. Okay. Kyk, 'n scatter cushion, sien ek weet jy hoe lank ek met 'n scatter cushion. Die scatter hom. Daai is verkeerd om geskat. Oh, dit was Sorry. Ek het gooi 'n keer uit die kussing. Is jy okay? Oh wow. Ja. Wat? Kyk vir my. Dit is so Ja, swart daar's kol. bloed. Skof vir 3 weke nie skiet nie. Ek dink Meld het baie sleg gevoel, maar dit was regtig net 'n ongeluk. So waar gaan ons nou praat? Ek weet dit, alles net maar geshatter. So moes eintlik 'n oogklap gedra het. Dit sou great gewees het. Nee, dit was 'n sad dag. Nou wag ons maar.